want dis ons land, dis ons taal, en sonder soek kan ons gaan stories waar we lewe in die duine hoog gebou uit sand, die helder see en die goue straat, die landskap wat oor generasies vertel, die harte wat in ritme met die golwe val, ons land, ons taal. Dit is 'n lieflike Woensdag die 30ste Maart. En ons dag hier in Windhoek het afgeskop met ligte reënbuie. So as julle elders in die land ook reën gehad het, laat weet gerus vir ons hier in die kommentaarveld. Nou ja, ons ateljee wemel vanoggend van die mooi mense. Ons het vir Jean-Louis Knouwds en Julita Mbangula hier op die Kletsbank. Hulle natuurlik die splinternuwe meneer en mevrou Supranasionaal Namibië wat die afgelope naweek gekroon is. Nou Jean-Louis dan ook die heel eerste meneer Supranasionaal Namibië. En kollega Yandi du Plessis gaan met hulle gesels. Maar voor dit gaan kollega Julita Kitwe eers hier sy plek langs my in die nuusstoel inneem en gaan ons 'n bietjie oor die nuussake gesels. Bly ingeskakel. Goeiedag aan jou, Julita. Môre Ronel. Dis lekker om bietjie weer vir 'n slag vir jou hier langs my in die nuusstoel te hê. Dankie, ja, dis 'n voorreg om hier te wees. Nou ja, voordat ons die nuus gaan gesels, kom ons wys net gou hoe lyk ons voorblad vandag. Die van julle wat dit nou nog nie gesien het nie, of nog nie kans gehad het om 'n koerant te koop nie. As hy nou net daar op die skerm kom. Ja, so die leiberig Groot Alpse water erg besoedel en onveilig bevind. Nou Alvera Julita het die storie vir ons gedoen. En soos ons lesers weet, sy woon deesdae mos op Grootfontein en sy berig vir ons van daar af. En ons skakel nou oor na Alvera sodat sy vir ons 'n bietjie meer hieroor kan vertel. Groot Alpse watergehalte gaan agteruit met veral landbouaktiwiteite, lekkende septiese tanks en sandmynery wat die nedersettings se waterbronne besoedel. Volgens Lina Mutelifa, 'n student verbonde aan die Universiteit van Wetenskap en Tegnologie, is daar tydens 'n studie vasgestel dat so min as 5% van Groot Alpse water geskik is as menslike drinkwater. Nou, dit is as dit vergelyk word met die Wêreldgesondheidsorganisasie se standaarde vir drinkwater. Nou, Mutelifa se voorlegging die afgelope maandag vorm deel van 'n reeks voorleggings tydens Namibië se Waterweek. Nou, hierdie geleentheid het reeds op 28 Maart begin en dit duur tot 1 April. Dit word aangebied in samewerking met die Ministerie van Landbou, Water en Grondhervorming, NAST, en dan ook verskeie ander rolspelers. Dit is dan nou om alles tegelykertyd te vier. Dit sluit in die Wêrelddag vir Vlei Lande, Internasionale Dag vir Woude, as ook Wêreldwaterdag. Die tema is grondwater, te kosbaar vir mense, woude en vlei lande. Maak die onsigbare sigbaar. Nou ja, deel hiervan is 'n skooluitreiksprogram. Daar word uiteindelik op 1 April dan 'n baie formele event
gehou met kenners wat oor die watersektor sal praat en intussen is daar dan nou ook 'n uitstalling by NAST se auditoriums. Ontstellende storie daai ook het, hoe dat 'n beduidende hoeveelheid van Groot-Alpse water eintlik nie voldoen aan menslike gebruikstandaarde nie. Baie ontstellend, ja. En dis net hierso om die draai van Windhoek af. Ook het maar jy was nou gister in die hof toe meneer Rooyes Mostert Ja. verskyn het. Hy natuurlik 'n oud landros en hy het toe ook baie goed sy eie verdediging gister behartig. Vertel vir ons bietjie van die dag van drama daar in die hof. Ja, dit was baie onverwags, moet ek sê, dat meneer Mostert die landros oortuig het om die saak te skrap van die rol. En hy was vir 'n tydjie 'n vrye man, maar ongelukkig was hy net terug selle toe geneem en die polisie het spoedig 'n nuwe lasbrief uitgereik en toe die namiddag toe sy weer terug. Ook het jy dis belangrik dat mense verstaan, daar's nou eintlik twee sake teen hom aan die gang. Die een hou verband met sy ontsnapping 2 keer uit wettige aanhouding. Ja. Dis daaroor, dis daai klag wat hy suksesvol toe sy saak gestel het. En wat hy gesê het is dat die lasbrief waarmee hy in hegtenis geneem is, was nooit geteken deur 'n magistraat of 'n landros nie. En dus is dit nie geldig nie. En hy sê as die arrestasie nie geldig is nie, dan die aanhouding ook nie geldig of wettig nie. En die landros het gister met hom saamgestem. Maar kort daarna is daar 'n geldige lasbrief uitgereik en hy moet nog altyd agter tralies sit en wag tot die verhoor. Hierdie een gaan nou voort die 22ste April, maar in Junie maand sal hulle ook oor die oorspronklike klagtes moet staan. Ja. Ek het nou, ekskuus, ek wil net daar regstel ook het ek nog sê hy 2 keer uit aanhouding ontsnap. Dit is nie waar nie. Hy's 2 keer gearresteer toe hy ongesiens die land probeer binnekom het. Hy het net 1 keer ontsnap en dit was op 5 November verlede jaar. Ja, dis korrek. Ja. Maar goed, as ons dan blaai na bladsy 2, die berig oor die jeugliga wat nou in 'n eissaak van 14 miljoen gewikkel is daar in die Hoërhof. Baie interessant. Ek wonder of hulle die kaarte gebruik. Die elektroniese lidmaatskapskaarte gebruik. Ja. Want dit is 'n klomp geld. Ja, en 'n klomp kaarte. En 'n klomp kaarte en die organisasie of die maatskappy wat die diens dan gelewer het, wat sê hulle is nooit betaal nie. En die jeugliga voer aan, jy weet, hulle was nie heeltemal tevrede met wat hulle gekry het nie. Ja. Dan 'n storie ook het wat 'n mens eintlik ontstel, natuurlik omdat 'n mens nie wil sien dat diere seer kry nie, maar ook omdat daar 'n ander kant van die muntstuk is en dit is nou hierdie draadstrikke al meer gebruik, veral hier in die omgewing van Windhoek, met sy baie informele nedersettings. Ja. Die ergste is dat die kenner wat Tanya daar aanhaal sê, dis nie noodwendig oor honger, daar is geld wat betrokke is, dis syndikaate wat besig is, dis misdaad. Is misdaad, suiwer misdaad. En ek sien hy noem aan haar dat, jy weet, dit word ook vleis vir dwelms geruil. Ja, dit is baie bekommer. So hulle vang die diere, kry dan die vleis en in sommige gevalle ruil hulle dit vir dwelms. Ja. Nou ja, dit is hartseer want daar sal naand nie meer diere om Windhoek wees nie. Dan ook hier kriptogeld, piramideskemas, mense wie se rekenings gevries is. Ja, ek dink die sentrale bank tree op omdat hulle moet die ekonomie beskerm en ek dink of wat ek al gehoor het van mense wat betrokke is by kriptogeld is jy moet jou eie navorsing doen. Jy moet jouself inlig en jy kan nie net iemand vertrou nie. Absoluut. Ja, dit is 'n ontstellende ding want ek weet, jy weet my kinders praat ook baie keer, jy weet hulle gaan geskatryk word deur kripto, maar mens moet wakker slaap. Ja. Wakker slaap want daar is maar skelms daar buite. Daar is, want die hele bedryf is iets wat ontwikkel en groei en verander. So met dit
skep dit geleenthede vir skelms. En ek dink 'n mens moet maar versigtig wees met waar jy jou geld belê. Maar dit is gerusstellend om te weet dat ons sentrale bank, Bank of Namibië, hierdie bedrywighede met 'n vergrootglas dophou Ja. om seker te maak, jy weet, dat die publiek nie ingeloop word. En ek dink dit is altyd die moeite werd om hulle te nader as 'n mens nou so iets oorweeg. Ja. Net uit ja, te vind. Ja. Ja. Of dit kosher is, soos hulle sê. En dan as ons blaai na, dit lyk my hier het ons tablet nou gevries, Ja. so ek dink nie ek gaan hom op die skerm kry nie, maar op bladsy 5 die berig oor die minimumloon wat al groter werklikheid vir Namibië begin word. Ja, dis 'n belangrike tree. Dis 'n belangrike stap wat ons neem. Dit is nou net die loonkommissie wat hulle verslag ingedien het na die minister van Arbeid en hy gaan dit nou ondersoek met sy kenners in die ministerie en dan deurstuur na die kabinet en as hulle dit goedkeur, dan sal ons as publiek ook ingelig word van die uitslaa of wat die ondersoek deur die loonkommissie nou opgebring het. Maar dis belangrik omdat in Namibië is daar so ongelykheid in terme van inkomste. Armoede is 'n baie groot probleem. So ten minste dat mense wat werk 'n ordentlike lewe kan hê. Is daar 'n voorgestelde bedrag reeds op die tafel? Nee, nog nie. Of nog nie bekend gemaak. Ja, so ons wag maar om te sien wat hulle sê. Okay, toe ek sê vir jou baie dankie. Baie dankie. Net toe bly ingeskakel. Volgende natuurlik dan nou die lekker onderhoud met meneer en mevrou Supranasionaal Namibië. So die voorreg om vandag twee van die land se mooistes by ons in die ateljee te hê met Jean-Louis Knouwds en Julita Kitwe Mbangula wat by my aansluit op die Kletsbank. En die twee is die afgelope naweek op 26 Maart gekroon as die nuwe meneer en mevrou Supranasionaal Namibië en hulle het nou 'n opwindende tyd wat vir hulle voorlê as die land se nuwe kroondraers. Guys, welcome. Thank you so much for making time in your busy schedule to join us today. Thank you so much Thank for you having very us. much. And congratulations. Thank you. Baie dankie. Is lekker om hier te wees. Yeah. So, I'm going to speak English for Julia's sake. How did you experience the competition from when you heard you were finalists and then until the crowning event? The competition was it was quite tough. There was a lot of hard work and sacrifice that had to be put in to make sure that you're on point and you're ready for the crowning event. But it was very exciting. I had such a great time. We had such a great bond with all the girls ever since we were top 27 up until top 12. And then at the final end when we had the crowning, it was actually life-changing. So it was really, really amazing. Ja, ek moet ook sê dit was vir my 'n lekker geleentheid. Dis die eerste keer wat ek deelneem aan kompetisie op hierdie vlak, op 'n nasionale vlak en ek sê altyd dit het glad nie gevoel soos 'n kompetisie nie. Die gevoel tussen die ouens en selfs ook later want aan die begin het die
ouens op 'n Sondag ingekom en die dames op 'n Saterdag. So ons het mekaar amper nooit gesien nie. Totdat ons toe nou uitgedun word en van daar af het ons nou begin saamwerk en moes ons goeie saam doen en net die gevoel tussen mekaar en hoe ons na mekaar omsien en na mekaar kyk en ook selfs ek het later gesê dit voel nie soos 'n kompetisie nie. Ons weet daar kan net een wenner wees, maar dit voel nie soos 'n kompetisie nie. Ja, en Jean-Louis, jy is die heel eerste meneer Supranasionaal Namibië. Dit verlede jaar was nou die eerste mevrou Supranasionaal Namibië. Ja. So dink jy is dit vir jou ekstra druk om nou die heel eerste van die titelhouers te wees? Weet jy, ek dink dat ja, ek dink tog daar is druk wat daarmee gepaard gaan, maar dan moet ek ook sê dat ek dink dit het eintlik eers gisteraand het ek dit besef dat ek gaan vir altyd verwys word na die heel eerste meneer Supranasionaal in Namibië. En daar's definitief daar's nie verskoning wat ek gaan hoef vol te staan nie, maar ek gaan definitief moet soos hulle sê myself kan bewys en Ja, jy's nou so 'n pionier in die veld. Presies en ek gaan die lat moet stel, baie beslis. And yeah, speaking of shoes to fill, Julita, you are following in the footsteps of our beautiful Miss Shanique Rabie, who was crowned as Miss Supranational World in Poland last year. Yes. So is it a lot of pressure to follow in her footsteps? I mean, they're definitely big shoes to fill, but the one thing that I don't do is I do not commit myself to a crown. I surrender myself to the journey, and it's the journey that is supposed to help me, and the crown is basically just symbolic of the achievement, but it's what you do with the crown. And for me, it's very important that I use this crown to help people to really make a difference in society. So winning the international crown would be great to have a back-to-back win, but I will not commit myself or put added pressure on myself to solely only do that, because with doing that I'm not really helping my community, or I'm not going to commit to really putting my foot down and saying that this is what I want to do for my country. Yes, very selfless and healthy approach. it is. It's quite healthy. Yeah, but speaking of the projects and the communities, I think as the new crown bearers, you guys have a good platform to promote your community projects. What's the plan going forward? Because Shanique was very involved with the communities, with her sewing schools and her sewing classes. So do you guys have any specific plans that you plan on undertaking soon? Absolutely. I'm a medical doctor by profession, and Shanique is a fashion designer, so she definitely went for her passion. And my passion is to help people. So my project, and the one thing that I really want to do, is Own Your Health, which is basically a platform where I educate people and give them skills and knowledge about basic things that they can do to help themselves at home before they present to the hospital. Because working in a state hospital, you see firsthand how people present late, and it's very difficult to save somebody's life when they're already towards the end. And it's important that our community has that kind of knowledge and skill. So my platform, which is Own Your Health, is definitely going to be about that. I want to use my medical knowledge, my degree, and just apply it in my community, because at the end of the day, the crown is meant for that. It's meant for the community. It's not for me at all. So that's definitely going to be my project for the year. Yeah, it's very inspirational. My projek het ek het drama geswat. Ek is nou besig met my meestersgraad. So ek wil graag en dit is een van die goed wat ek gesien het is het ons 'n behoefte voor in die land is. Nommer 1, mense wat, en nou kan ek op Afrikaans kom, nie confident is. Yes. Selfvertroue. Selfvertroue, baie dankie. Mense wat selfvertroue het. En ek sê, en so baie sien jy dit in die skool, en ek het dit op universiteit gesien, dan kom jy kom in aanraking met mense, en dan besef jy maar, hulle sukkel met selfvertroue. So my projek gaan daar rondom dat ek werk met kinders om op 'n vroeë ouderdom vir hulle te help en die sleutels te gee om selfvertroue te bou. En ek sê ook, ek kan met groter mense ook werk, met ouer persone, maar as 'n mens dit alreeds op 'n jong ouderdom kan begin in werking stel en begin kweek en werk daaraan en skaaf en skuur, dan raak dit vir hulle as kinders net soveel makliker in die lewe. En behalwe vir dit, dink ek, en my eie ondervinding daar rondom is dat
daar eintlik 'n verkeerde, 'n negatiewe persepsie is oor onder andere skoonheidskompetisies en Definitief. spesifiek skoonheidskompetisies vir mans. So ek wil regtig daaraan werk om vir mense die indruk reg te stel. Hulle weg te vat van die feit dat hulle dink dis net vir sagte mans of en jy is nie net 'n sagte man oor dat jy nou kyk na jou toenails of net jouself mooi versorg nie. So dis ook een van die goeie waarna ek baie graag wil werk hierdie jaar is om Namibiërs se persepsie en as ek dit kan uitrol op 'n groter vlak, die wêreld se persepsie oor skoonheidskompetisies vir spesifiek mans kan verander. Definitief. En jy het nou die afgelope naweek ek is so bang ek spreek sy naam verkeerd uit, maar meneer Supranasionaal Wêreld ontmoet. Waarom Vargas, ja. Ja. Ek meen, het hy dalk vir julle enige nuttige wenke gegee oor die pad vorentoe? Jong, ek moet sê, ons het nie eintlik vreeslik tyd gehad. Ek dink die langste tyd wat ons, the longest time that we spent together with Varu and Shani was on the stage when we were taking photos. So ons het nie eintlik baie tyd met hom spandeer nog nie. Hulle is ook nou kus toe en hulle gaan ook noorde toe om bietjie te kyk na die projekte. Maar weet jy, as 'n mens in sy teenwoordigheid is en met hom gesels en jy kyk na hom dan, hy straal inspirasie uit. Hy is so 'n mens en ek dink dit is ook, ek is 'n verskriklike mens. So ek's baie lief vir mense, lief om met mense te werk en ek dink hulle sê mos actions speak louder than words. So definitief dit wat hy doen en dit wat hy in die wêreld doen ook spreek boekdele van die persoon wat hy is en wie hy is en dit ook waarvoor supranasionaal staan. Internasionaal. Supranasionaal, internasionaal, ja. En ek meen, you both have modeling experience, as I understand it, but you both have such busy schedules. Otherwise, you're a medical doctor, you're a radio presenter. So, was it difficult for you to manage your time now that you were busy with the final rounds of the competition? Yes. Yeah. It was absolutely difficult because I'm not based in Windhoek. After I graduated, I had to go back to my community in Oshakati to work there. And it was very difficult to come to Windhoek almost every weekend for workshops and to make sure that I'm here on time and then go back to work and make sure that I'm there at a report. There are no excuses and it was very, very difficult. But once you commit yourself to something and you make a promise to yourself that this is what you want to do and you prioritize, Miss Supranational for the longest time, the past couple of months, has been a priority to me because I knew that it's going to take me somewhere, that I am going to definitely evolve as a person. So that was a priority to me at the time. So I made time. You make time for the things that are important to you and the things that you feel are going to elevate you. So I wasn't even tired or anything. I didn't complain. I really tried to have a good attitude while I'm doing it because that's just how life is. You commit yourself to something and then you do it. Yeah. Most definitely, ek stem 100% saam met Julita ook. En dan moet ek nou ook sê, ek persoonlik is iemand wat, ek vat my werk baie ernstig en my werk is my passie. So, maar nou het ek iets anders aangevat wat ook vir my 'n passie is. So, ek is baie streng op myself dat ek nie die een afskeep op enige manier nie. So, ja, ek wil net ook sê dat dit is 'n lekker geleentheid. Dit is vir my om myself te kan bewys en ook vir my werkgewer te kan bewys dat ek kan albei doen en dat jy weet dis so 'n persoonlike journey dat ek dink is belangrik vir almal van ons om jouself in check te kan hou as ek nou so die Engels te kan ingooi. Definitief. Ek dink almal kan iets hierby leer. Ek hoop die jong mense kyk. Asseblief, ja. En julle beplan dan ook om Namibië volgende jaar, hierdie jaar in Pole te gaan verteenwoordig. Ja. Excited. En So jullie, excited. so julle gaan ons definitief sien. En hopelik bring ons altyd by 'n huis toe hierdie keer. Ons hou styf duif vas. Ons het dit een keer gedoen, ons kan dit weer doen. Absoluut. Guys, thank you so much for Thank joining you. me today en ons wens julle alle sterkte toe met julle reis vorentoe. Hou Namibië se naam hoog. Baie dankie. Thank you so much.
Wat 'n inspirasie, Julita, pragtige jong vrou, mediese dokter Jean-Louis, natuurlik 'n bekende radiopersoonlikheid, 'n meestersgraad in drama waarmee hy besig is en groot dinge lê vir hierdie twee jong mense voor wat ook wil terugploeg in hulle gemeenskap. Jean-Louis deur jong mense te leer om met groter selfvertroue te lewe en Julita wat 'n droom het van gesondheid in haar gemeenskap. Baie geluk aan hulle, ons hou hulle dop en dankie ook aan Yandi wat met hulle gesels het. Nou ja, ek groet julle tot môre, onthou selfde tyd, selfde plek. Mooi gaan.